Hulle sê, of dit word vertel van Henry Ford. Dit is nou die groot ou wat Ford ontwikkel het. En Henry Ford sal nogal baie trots op Suid-Afrika op hierdie stadium gewees het, omdat hulle die Toyota so wegdra, is daar nou baie meer Fords op ons pad, as wat daar ooit tevore was. Hulle sê, toe Henry Ford sy kleinkinders trou, toe het hy een Bybel vir hulle as geskenk gekoop. Nou gaan ek net die verhaal so bykie veranders en my eie denkbeeldigheid gebruik, vir my eie emosiewereld in haar klop. Ek dink toe hierdie twee oudjies nou getrouw, die bruidspaar toe hulle nou trouw het, hulle gesê, joh, wonder wat gaan om Henry vir ons gee? Want om Henry het toen al skatryk geword en hulle het net gesê, joh, dit gaan die grootste, mooiste geskenk wees. En ek dink hulle het hierdie trouwe al voorbij gewens, net om te sien wat sy geskenk daar vir hulle is. En seker die aand toe hulle nou in die hotel kom, en waar hulle ook arriveer het vir honeymoon, het hulle gesê, waar is om Henry sy geskenk? Waar is om Henry sy geskenk? Laat ons gauw kyk wat het om Henry vir ons gegee. En tot hulle verbasing, toe hulle sy geskenk oopmaak, toe het hulle een Bybel van hom gekry. Nou Henry Ford het werkelijk die Here gedien. Maar hulle was teleergesteld. Hulle skuif toe nou die Bybel op een kant, en hulle begin die ander geskenke oop te maak, en te kyk wat is daar alles vir hulle beskikbaar, en vreugdevol gaan slaap hulle nou, en hulle bietjie treurig oor hierdie ding van hoe Henry en tyd gaan verby, dae gaan verby, weke gaan verby, maande gaan verby, en hulle loop in hoe Henry vas, en hoe Henry sê, het julle geskenk oopgemaak? Ja, hoe Henry, ons het. Hoe Henry sê, het julle gelees? Hoe Henry, ja, ons was baie besig, en baie dingetjies wat gebeur het. Hy sê, wil julle nie het julle Bybel gaan oopmaak nie? Nou praat ons van baie jare gelede, toe die Bybel oopmaak, toe leer daar check van $100,000 in die Bybel. Hulle het baie armer geleef as wat hulle kon leef, omdat hulle nie die woord van God nageslaan en bestudeer en gelees het, nie anders sou hulle op hierdie check afgekom het. En vriende, ek gaan vandag met u praat oor die tweede stel broers, wanneer ek in my reeks bezig is met die twee broers, jy sal nou onthou, ons het eerstens oor Kain en Abel, die eerste twee broers van die geskiedenis, met jy gepraat, en ons het vir jy geleer, dat hierdie twee broers staan vir twee nature wat in ons is, want dit was die eerste twee geboortes wat plaasgevind het, voordat was die mens geskape deur God, Adam en Eva, toe is die eerste geboorte, en dat hierdie twee geboortes vir ons baie duidelik heen wys na ons geboorte uit ons moeder, en dan een geboorte wat uit God is, namelijk die wedergeboorte, waarvan 1 Johannes, of Johannes 1 vers 13 praat, dat ons uit God gebore moet word. En Johannes 3 vers 3 sê, as ons nie so gebore word nie, kan ons die koninkryk van God nie gesien nie. En Nicodemus het gesê, hoe kan dit gebeur, hoe werk dit? En die Heer het verduidelik, dit is een geboorte wat uit die Heilige Gees plaasvind. Dit is nie van hierdie aarde nie, dit is van die mens nie. So hierdie eerste twee broers het gestaan vir hierdie twee nature. Ons gaan een klein bykie verder vandag gaan, om vir u te wys dat in ons, in een huis teenwoordig, want ons lewe, ons lichaam word die huis van die Heer genoem, dat daar ook twee kante is, waar die een die ander kant wil beroof. Daardoor sê ons nie, het een gespeelde persoonlijkheid nie, maar ons sê, daar is twee goed in jou, wat heeltyd sal functioneer, jou geestelike kant, en jou vleeslike kant, alles behoort geestelik te wees, vir die kind van God, 24/7, behoort geestelik vir jou en vir my te wees, maar vriende, ons weet van hierdie mag, wat in ons opstaan, en wat teen ons werk, wat ons wil verhinder, om vir God te lewe, en vir God te instrument te wees, en vir God te doen, wat hy wil hê, sy kinders moet vir hom doen, so dat hierdie wêreld hervorm kan word, kinders van God kan word, en die koninkryk van God kan kom op aarde. Maar daar is iets, wat die duivel in plek gestel het, om ons te verhinder, dat het nie gebeur nie. En ons gaan vandag na Isak en Ismael kyk, en in hierdie huis van Abraham, sien ons hierdie geweldige ding wat gebeur het. Kom ons gaan vinnig na die woord van die Here. Ek het nou een geskip. Excuse. Right. En Paulus skrywe aan, Paulus skryf aan die gemeente van Galasiërs. En hy sê, en ek wens dat ek nou by julle teenwoordig kon wees en my stem te verander,
want ek is buite raad met julle. Verskriklike woord aan die kerk van die Here. Ek is buite raad met julle. Julle wat onder die wet wil wees, sê vir my. Luister julle nie na wat die wet sê nie. Want daar skryf in die huis van Abraham dat Abraham twee seuns gehad het. Die een uit die vrye, die een uit die slaaf en die een uit die vrye. En die woord van die Here sê in vers 23, maar die een uit die slavin is gebore na die vlees, en die ander een uit die vrye deur die belofte. Hier is die twee kante. Die een wat na die vlees gebore is, Ismael, en die ander uit die vrye, deur die belofte. Daar is een belofte van God vir elke kind van God. Daar is een belofte van God vir elke mens hier op aarde, dat daar een geboorte is wat nie uit die vlees uit is nie, maar wat uit God uit is, wat een ander geboorte is, as wat die normale geboorte is. Vers 24, dit is sinnebeelde. Met ander woorde, dit is een type. God is bezig om vir ons een type te gee, die wat in die Bybelskool is. Hier is een type wat ons hier moet raak sien. En hier is die twee types, want die vrouwen staan vir twee verbonde. Dat is twee verbonde wat God met die mens het. Die eerste verbond is uit van die berg Sinai afkomstig. En dit is die slavernij, die kinders van die slavernij, die vrou wat die slawe baar. En haar naam is Hagar. Want Hagar staan vir die berg Sinai. En die berg Sinai in Arabië kom ooreen, verskoon, en kom ooreen met die teenswoordige Jerusalem en met haar kinders in slavernij gebore. Vers 26, maar, dit is nou die teenswoordige Jerusalem wat in slavernij is ook, ne? Ek gaan nou dit vir verduidelik. Maar, die Jerusalem daarboe is vry. Dit wat God vir jou en vir my uitgewerk is, is vry. Daar is nie slavernij nie. En dit is die moeder van ons allemaal. Vers 28, 27, want daar is geskrywe, verbly onvrugbare wat nie baar nie, breek uit en roep. Jy wat geen barensnood het nie, want die kinders van die eensaam is meer as van haar wat een man het. En nou luister baie mooi vers 28, en dit is belangrik dat hy dit snap vandag. Maar broeders, ons is soos Isak. Dis kinders van die Here. Ons is soos Isak. Kinders van die belofte. Jy is een kind van die belofte, van Godse belofte. Vers 29, maar soos destijds, hy wat na die vlees gebore was, hom wat na die gees gebore was, vervolg het, so is dit ook nou. Met ander woorde, Paulus sê hier binnen in ons, is een ou wat die ander ou vervolg, hier die eerste geboorte uit my moeder uit, wat na die vlees is, wat na die sonde is, vervolg die nieuwe geboorte wat in my gekom het, die dag toe ek my hart vir die Here gegee het. En hy los my nie uit nie, hy tart my, hy speel met my, hy wil my afdruk, hy wil dit wat God in my kom bewerkstellig het, wil hy kom elimineer, hy wil het krachteloos maak, en hy sal enig iets gebruik. Maar wat sê die skrif? Werp die slavin en haar seun uit, want nooit mag die seun van die slavin saam met die seun van die vrye erwe nie. Hy mag nie dit erf. Niemand mag erf wat God vir jou en vir my in gedagte het nie. Daarom broeders en susters, ons is nie kinders van die slavin nie, maar van die vrye. Vriende, ek wil met u oor hierdie twee aspekte praat, en ek wil vir u wys hoe dat die vlees jou en my wil beroof. Weet jy, God kom baie keer op 'n punt waar hy ons in die hande kry, en hy vuur in ons binnes in die brand steek, en as jy is kind van God, daai ervaringe dat jy weergebore, sal jy weet waarvan ek nou praat. Dikwels kom die Here en hy bring ons op daai punt,
waar ons voor hom buig en ons begin die vuur te ervaar. Baie keer is ons net te laks, ons hou op wanneer hierdie vuur in die brand gesteek word. Misschien daar in 'n omgee groepie waar die Here ontmoet met 'n groep en die vuur van die hemel is besig op ons af te sak. En dan vat die oorlosie ons en sê, onthou nou nie, ek moet môre dit doen, dat doen. O, vriende, weet jy, dis die vlees. Die tyd wat hulle in die 10 dae in die vertrek was, die disippels om te wag op die Heilige Gees in die vuur uit die hemel neergesak het soos tonge op hulle en God die gebou geskit het waar hulle is. Wie liewe vriende, hulle het niks omgegee wat by die huis ingaan nie. Hulle 10 dae en 10 nagte het hulle vasgekluister gebly sit in daai bo vertrek, want weet jy wat? Hulle wou die Heilige Gees hê. Hulle wou nie sonder die vuur van die Gees van God wees nie. Ja, vriende, as ek vandag met u praat oor hierdie twee broers, Ismael en Isak, dan besef ek vandag, ek wil net weer by die prentjie uitkom van die twee volke wat daar is. So ons het hier 'n verhaal, as jy nou mooi gekyk en gelees het, ons het hier 'n verhaal wat begin met issues binnen in 'n huis, tussen 'n man en 'n vrou. U onthou toch die verhaal dat Sarah vir Abraham gesê het, man, ek kan nie vir jou kinders baar nie, gaan na Hagar toe, my slavin. En sê gee Hagar, wat 'n fatale fout van 'n vrou. Mens kan nie verstaan dat sy by so 'n punt uitkom nie. Maar sy is te bang, Abraham gaan nie 'n nageslag hê nie, en sy gee Hagar vir haar. So is issue tussen 'n man en 'n vrou, het gebeur toe, en toe gebeur hy iets baie meer. Toe Hagar nou swanger raak, toe is daar 'n issue tussen vrou en vrou hier in die huis. Want toe verag Hagar vir Sarah, because sy is swanger. En sy is mos nou eindelijk 'n bietjie in beheer. Sy is nou nie meer die slavin nie, sy dra Abraham se seun. En sy begin haar te verag en haar te verpes. En soos wat vrouens maar met mekaar kan doen, maak hulle dit nag vir mekaar. Maar vriende, dit bly nie daar nie. Toe is dit nie meer een issue tussen vrou en vrou nie, toe word dit 'n issue tussen man, vrou en weer vrou. Vrou, man, vrou. Ai, my, ek weet nie wat kan ek sê van dit nie, dit is moeilik. Maar vriende, die duivel is nooit gelukkig nie. Toe word dit 'n issue tussen boetie en boetie. Toe die twee boeties gebore word, toe is daar een groot probleem tussen twee boeties. En baie keer gee God boeties om by mekaar te staan en mekaar te ondersteun en 'n pad te vat vorentoe waar hulle mekaar dra om die Here te dien. Ek het in huis groot geword waar broers, my ouers, my pa en sy broers saam by die Here uitgekom het. Selfde tyd. En ek wil vir jy sê, die mag wat hulle vir God gevorm het in die redding van siele is ongelooflik. Maar hierdie twee boeties, Ismael eerste, na die slavin gebore, nie die vryheid nie, Isak, die ware kind, die egte kind, het probleme. En die Bybel sê soveel so, dat Abraham hulle later moes wegjaag. Die eerste het, tussen Sarai en Hagar, daar probleme ontstaan, en sy het gevlug, Hagar het later in gevlug, want toe sê Sarah, ek gaan nie terugstaan nie. Dit het miskien Abraham se kind, maar ek gaan nie terugstaan nie. I won't back off. Ek is reg. There's only one way, and that's my wife's way. En sy verdryf eventueel vir Hagar uit na die woestyn toe. God ontmoet vir Hagar daar, het 'n plan vir Hagar daar, en sê die engel sê vir Hagar, gaan terug huis toe. Gaan terug huis toe, want ek sal Ismael ook sien. Die issue tussen die twee boeties word so groot, dat hy die twee grootste gelowe of opposisie gelowe word. En vandag weet ons, dat Isak staan vir die Joodse geloof, en dan ook die Christelike geloof, soos ons self hier gelees het, toe hy gesê het, broeders, ons is soos Isak. As jy kind van God word, word jy kind van Abraham. Dit sê die Bybel, sê Galasiërs, nie ek nie. En so word ons kinders van God ook 'n tipe of Isak 'n tipe van ons as kinders van God.
Maar ons sien hierdie twee gelowe staan teen mekaar op, en soos ons hier sien dat daar vervolging is, en as jy nou na die oorspronkelijke gedeeltes gaan kyk, Genesis 16, Genesis 17, Genesis 21, dis waar hierdie verhaal vertel word, gaan dit nou op die bord vir hem, maar ek het nie tyd om daarna te kyk nie, ons wil kyk of ons voor die krag kan klaarmaak, die krag gaan afgaan. In die oorspronkelijke, of die verhaal wat vir ons vertel word in Genesis, sal jy sien dat hierdie twee broers se paaie uiteindelik heeltemal gesplit het, en hulle tot vandag toe in vyandskap is. Hulle oorlog met mekaar wil maak. Vriende, die eerste rukkie, ek wil net so oomblik in hierdie boodskapie spandeer, en ek gaan vandag vir jy uit die Koran een bietjie preek. En voordat jy nou weghardloop, is 'n positiewe preek. Ek gaan vandag vir jy wys wat die Koran sê, en jy moet my vergewe, jy moet ek die bril aan sit, ek hoef nie altyd vir die Bybel die bril aan te sit nie, maar as dit by die Koran kom, ek dink nou nie, ek wil hom vers vir vers leer ken nie. Mohammed word beskou as die laaste profeet van Islam. Dis nou die eerste Mohammed. Ons weet, hy dood gegaan, toe het hulle maar nog om Mohammed gekry, ons Heere Jesus het opgestaan, ons het nie nodig gehad om aan Heere Jesus te kry nie. En het later by die tweede, en die derde, en die vierde, en die vijfde, sesde Mohammed gekom, want elke keer gaan hier Mohammed dood, en hy staan nie op nie. Is dit nie wonderlik dat ons een godsdienst het van een opgestaane Heer, een Heer wat oorwin het, een Heer wat uit die dood uit lewe, en wat sal lewe tot in alle ewigheid om in ons harte te lewe, en vir ons die lewe te gee, die eersteling uit die dode, die eersteling een wat ingegaan het as een ere koning in die hemel. Dit weet, hulle het een ere wat gemaakt, excuse, nou is het bezig om my een preek te onderbreek, maar jy moet het weet. Ek meen is Psalm 21, toe die Heer Jesus hemel toe gaan, as hy opvaart, toe vorm die engele, hy ere wag, en hulle verwelkom die ere koning in. Is dit 121, of doem nie waar is? Dit is ons meester, hy leef. Ah, vriende, so 610 na Christus, toe het hierdie, hy was nou al dood gewees, sy laaste twee dekades het hy nou klomp insigte en goed gekry, en hierdie goed is nou neergepen, en so het hulle die Koran gevorm, nadat hulle alles wat Mohammed nou gesê het, gekodificeer het, en het in die Koran geplaas, en daarin kom daar een hele klompie aantal goed na vore. Ons het een prachtige, die Bybelskool het, Marius, ons baie oulik geleer, hoe om te weet dat die Bybel die waarheid is. Nou, ons weet, is dier God geïnspireer, ons weet, is dier die Heilige Gees, heilige manne gelei, om heilige woorde te skrywe. Hierdie ouwe het een klomp goed gaan skrywe, hy sê, dat die engel aan hom verskyn, en hy het hierdie boodskappe van die engel gekry. En sy hele bewering is, dat Ismael as die oudste seun is eindelijk die ou wat geseën was. Hy is die een wat later sou geoffer word. Hy was die een wat die nageslag van God geword het. So dis waar hierdie twee ouens nou gesplit het, en ons kry vandag die Moslems, die Arabiere wat hoofsaaklik uit Arabiere ons bestaan, maar vandag is dit in elke nasie, elke taal, elke volk, is die Islam geloof. Nou die Islam geloof is werkelijk baie groter as die christelike geloof en die geestelike geloof wat ons volg. Maar, ek wil gou vir jy sê, die Koran bestaan uit 114 hoofstukke, of hulle noem het suras. En ek wil jou vandag iets leer wat in die Koran staan. Ons Bybel is lang voordat Mohammed die lig gesien het, reeds gekodificeer of gekanoniseer. Het was eerst 22 Hebreeuwse boeken geweest, wat hulle toen later in 39 verdeel het, en die 27 Griekse boeken, wat as die Nieuwe Testament bestaan, en dit is in een kanon saamgevoeg, by mekaar gevoeg, en dit is getoets, dat dit mekaar ondersteun, skrif met skrif, dat die skrif wat in die Oud Testament is, of in enige boek is, ook gevind word in ander dele, dis hoe hulle dit gekanoniseer het. Islam verklaar nummer 1, dat Jesus een profeet was. Weet jy in die protestantisme bestaan het vandag dat hulle wonder oor Jesus' vleeslike aard bewandeling? Weet jy die Islam waarin die ouwe, hulle sê hy was hier. Hulle herken nie sy godheid nie, maar hulle herken Jesus was hier. Hulle herken dat Jesus nou volgens waardig is. En dit kan jy gaan lees in Sura 10. Ah, vriende, ek wil my haas wat dit aan betref, en ek wil net gauw vir jy nog een paar goeikies sê. Christene word die mense van die boek genoem.
ons word die mense van die boek genoem. Die Sura self verklaar dat die boek moet nagevolg word. Nou, Mohammed het beweer dat in die begin was die Bybel 100% aanvaard by die Islam, maar hulle sê mettertyd het dit verdorwe geword. Die Bybel se oorspronklikheid, se betroubaarheid word erken deur Islam. Christene word aanbeveel om die Nuwe Testament te lees en raak te sien dat Mohammed ook 'n plek daar het. Ek weet nie of u dit al gesien het nie. Ek het dit nog nie gesien nie. Ek het gesê Jesus word as 'n profeet, as Sura 4 vers 171, en dan die woord van God moet geglo word en moenie verander word nie. Sura 2 vers 136, Sura 4 vers 136, Sura 6 vers 34. Hulle sê die woord van God moenie verander word nie. So hulle ken ook Openbaring. Van die einde van Openbaring kom en sê, as jy woord van hierdie woord af wegneem, van hierdie boek af wegneem, dan sal jy nie geseend wees nie, of daarby byvoeg nie. Vriende, hulle is so ernstig oor die Bybel, dat daar so iets soos 14 tekste is, om te bewys dat die woord van God bestaan, en dat die woord van God eg is. Is dit nie tyd dat ons as Christene begin snap, dat as God 'n belofte gee, dat dit die werklikheid is, dat hy dit bedoel, dat hy dit vir jou en vir my bedoel. Die probleem is, Sarai kon dit nie glo nie. Abraham het hierdie geloof gehad, maar Sarai het ontken, sy het gelag in haar hart. Toe sy hoor, dat God sê, ek gaan vir jou seun gee, 'n jaar van nou af vorentoe, gaan ek vir jou die seun gee, en jy moet hom Isak noem. En so word Abraham en Sarah ook vir ons 'n kenteken. Abraham het die geloof gehad. Abraham staan vir geloof en Sarah het iets anders nodig gehad. Sy het genade nodig gehad. Want sy het gelag en God het haar genade gegee om 'n kind te baar. Jy geweet, dis die twee elemente wat nodig is om by Jesus uit te kom, om weergebore te word. Jy het genade nodig want jy het gesondig en dit ontbreek in die heerlikheid van God. Romeine 6 vers 23. En jy het geloof nodig, want die Bybel sê in Hebreërs 11, die regverdige sal deur die geloof lewe, Abraham en Sarah. Vriende, hierdie twee seuns, ok, daar is die agtergrond, ek gaan nou nie, en is nie, 'n belofte word aan Abraham gegee, en hy sê ek wil 'n verbond sluit, en dit is Isak, ek wil by die paar punte uitkom wat ek vandag met u wil bespreek. Ok, hierdie twee seuns, die twee goed waarvoor hulle staan, ek het vier punte wat ek met u wil noem, wat ek vandag wil tuisbring by u. As ek na Ismael en Isak kyk, Ismael die oudste, van die slavin, Isak, jonger, uit die egte, die belofte, die vrye. Hoe beter wil God het vir ons sê? Uit die belofte, uit die egte, uit die vrye, Godse kind. Begeerlik. Maar uit slawe is erfgenaam. Ons sien dat hierdie twee oudjes word gebore en die een is 'n slaaf en die ander een is 'n erfgenaam. En sy sê aan Abraham, jaag hierdie slavin en haar seun weg, want die seun van hierdie slavin mag nie saam met my seun Isak erwe nie. So die eerste wat ons vind is dat daar net een is wat kan erwe. Hier binne jou en my woon daar twee komponente. Die een is die vlees, die oudste, die Ismael. Die ouetjie wat vervolg, die ouetjie wat op die ander een trap. Die ouetjie wat selfsugtig is, wat net vir jouself wil hê, net aan jouself dink, net vir jouself in die hemel wil kry, net vir jouself. En dan kom Isak. Uit die belofte van God word hy erfgenaam. Die Bybel sê die oomblik wat ons kinders van God word, is ons erfgename, mede-erfgename van Jesus Christus. Weet jy, God gaan so ver om te sê, wat my seun erf, erf jy as jy hom aangeneem het. Geseend is die God en die Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën met alle geestelike seëninge in die hemele. Die hemel is oop.
broer en sister, die hemel is oop vir jou. Jy kan net gaan haal. Dis oop. Dis reeds uitgestort. Maar weet jy wat doen ons? Ons bly diensknegt. Dan nou, met Kain en Abel het ek gesê, die twee nature lei na sonde. Want die Bybel sê, die sonde lei en loer na jou. So wat doen die eerste natuur in die geval van Kain en Abel? By Kain lei die sonde en loer, en wat doen hy? Maak hom jaloers, hy lieg later vir God, hy maak sy boetie dood, so hy het woede, hy het hier meer, God praat met hom en hy verloor sy hier meer, en sê, is ek wil my boetie se oppasser. Wie is hy om met my te praat oor my boetie? Jy sien wat sonde aan 'n mens doen. En hy is hier binnen ons. Al is jy kind van God, hy is nog steeds hier binnen jou. Maar nou wil hy jou beroof. So wat doen ons? Ons kies om armoedig te lewe. Ons weet wat gebed doen. Ons weet wat die skrif doen. Ons weet wat geloof in staat is. Hier is niemand van ons wat hier sit wat nie weet wat een geloofslewe kan verander en kan bring. Dit kan een klein wolkie bring en dit kan een machtige reen bring. Dit kan een see kloof en jy is veilig daardeur in die klomp ouwens hier achter jou versuip in die water. Ons weet wat geloof kan doen, maar weet wat ons kies? Om een slaaf te wees. Ons kies, ja, weet ek is nie baie les vir gebed vandag nie. Jere, het is so moeilik om te glo. Jo, het is so moeilik om te glo. Ons kies om arm te wees. Weet jy hoekom? Weet jy hoekom? Die oudste geboorte in ons, die oudste oukie, is 'n slaaf. Ach, weet jy, dit is so. En vriende, ek is wel, want hy is hier. Ek weet waarvan ek praat. Het is makkeliker om jou te wend na ander goed. Het is makkeliker om panne te maak. As om te buig voor God. Het is die Heere, ek soek u met my hele hart. Weet jy wat sê hy vir Abraham toe hy hierdie belofte maak? Hy sê, wandel vir my aangesig, dan sal jy opreg wees. Genesis 17 vers 1 en 2. Wandel vir my aangesig. Die rykdom, jy moes dalk al mense gezond gemaakt het, my vriend. God vir jou dalk al gebid, vir jou gebruik het om te bid, en mense se lewens verander. Die God wat ek en jy aanbid, sê in hierdie gedeelte, dat hy nie een mens is nie, daar is niks te wonderbaar vir hom nie. Niks te wonderbaar vir hom nie. Dis hy wat die dorland in waterstrome verander. Daar is ouens wat hom geglo het, en hulle het ryk gelewe, nie materialisties nie. Paulus was nooit materialisties ryk nie, in fact. Hy moes vir ouens sê, maak vir my geld by mekaar, want ek wil soen toe gaan. Maar my maat, hy het God geglo. God sê vir hom, jy gaan voor die keizer staan. En voor hy keizer gestaan is, toe sink sy skip waarop hy was. Hy hang 3 dae in die water en die haaie swem hier onder by hom rond. Maar hy het een stuk romp en hy hou dan vast. Hy spoel op een eiland uit. Een slangpik kom daar. Hy hou hom vir een lang tydperk daar. Maar weet wat sê hy altyd vir jou ons? God het my gesê, ga voor die keizer verskyn. So, hierdie goed moet maar gebeur. Ek gaan nie doodgaan nie. Want ek moet voor die keizer verskyn. Een maand daarna toe is hy voor die keizer eers. Maar hy het die woord gevat. Ek haas my, hy kom by die tweede punt. Het iemand vir die tyd, asseblief. Ek gaan met u praat oor beroofde vrede versus blydskap. Vriende, wat het gebeur met Ismael? Vir 13 jaar, want hy is 13 jaar ouer as Isaac. Vir 13 jaar leef hy, Abraham is my pa. Hagar, my ma, maar ek is Abraham se seun. En skielik kom hierdie belofte waar. Nadat God op 86-jarige ouderdom is Ismael gebore, 99 gee hom met belofte dat jy gaan 'n kind hê volgende jaar hierdie tyd, kind word gebore, en daar's blydskap.
Allemaal is blij, allemaal is opgewonden. En daarom is Isaac's naam ook blijdschap. Wordt het gekoppeld aan die woord blij te wees, opgewonden te wees, gelach te hee. Daar is een glimlach op jou gezicht. En wat gebeurt met arme Ismaël? Je weet moest maar in jou eie huis, as jy twee kinders het, as die tweede eniekie kom, is een beetje taf vir die oudste eniekie. Is een beetje hard. Grijp so'n beetje die goed by hulle, werk so'n beetje hard, handig met die jonger eniekie. En hierdie oukie word nie geleer en hy kom nie by die punt uit, dat hy hierdie jaloesie, dat hierdie probleem wat hy het, dat hy dit moet hanteer nie, en dit groei oor hierdie 13 jaar, en dit loop tot vandag toe, sê die Bybel. Hy is die seun van die slavin daar in Arabië. Hy het sy eie, uiteindelik die eie volgelinge gekry en vandag die magtige probleem en invloed. En ek wou dit nou nog vir gesê, maar weet jy in die Koran staan daar wat moet gebeur om Islam uit te brei? Weet jy wat sê die Koran moet hulle doen? Die Koran sê, as jy hulle nie kan bekeer tot ons geloof nie, mag jy hulle doodmaak. Dit is wat die Syriëse moslims vandag glo, dat oorlog, geweld, is gewettig, want hulle doen het vir hulle God, want dit is wat die Koran sê. Die Bybel sê nie teenoorgestelde in Matteus 5, die Bybel sê ons moet vrede met mekaar najag, en ons moet vredemakers wees, Matteus 5. Die Bybel sê nie met selfs jou, vijande lief hê, Lukas 6. Vrienden, sy vrede word beroof. Die eerste natuur van ons probleem is, ne, iewers bring hy jou in soveel moeilikheid, hierdie vlees, hierdie menslike belustiginge en behoeftes en goed wat net nooit bevredig kan word nie, bring jou later in 'n totale onvrede. Want jy is in een woestijn, jy is in een dorland, jy weet nie meer later hoe om te maak nie, want dit wat jy wil doen, kan jy nie doen nie, jy krijg dit nie reg nie, en dit wat jy nie wil doen nie, dit doen jy. En het beroof jou vrede. En Ismael sê dit, het my vrede beroof, en daarom begin hy vervolging te doen, daarom trap hy nou op Isaac, en ons lees hy dat hy hom vervolg het, en tot vandag toe, sal die Christendom vervolg word, sal Judaïsme vervolg word deur Islam. Wat wil ek vir jou sê? Hierdie ding wat nie vir jou vrede gee nie, hierdie ding wat sê daar is iets nie lekker nie, wil jou beroof van jou blydskap. Nehemia 8 vers 11 sê, ons blydskap moet in die Here wees. Die Heere praat gedurig deur oor vrede. Kolossense 1 vers 20 sê, hy het vrede vir ons gemaakt deur sy kosbare bloed. Die Heere Jesus sê in Johannes 14, 26, my vrede gee ek aan julle, my vrede laat ek vir julle na, sodat julle vrede my kan hê. Johannes 16 vers 33, dat julle vrede in my kan hê. Efesiërs 2 vers 7 noem dit die evangelie van vrede. O, vriende, ek het gaan kyk oor die naweek. Die woord vrede kom byna 300 maal in die Bybel na vore. Dit is 'n koninkryk van vrede. Dis 'n vrede wat die Nuwe Testament vir ons gee. Dis 'n vrede wat net Jesus kan bring. En so kan ek aanhou en aanhou praat oor die vrede van God. Die doel van hierdie een natuur in ons is om ons vrede en ons blydskap te beroof, om Isaac in ons lewe af te druk. O, kan jy daai dae onthou, wat jy in die teenwoordigheid van God was, wat jy net geweet het, jy net geweet het, jy is onder beheer van sy gees. Wat is die antwoord? Werp die seun en sy slavin uit. Vers 29 van ons geleese gedeelte, of vers 25 van ons geleese gedeelte, of Galasiërs 4, sê vir ons wat die antwoord is. Jy moet die vlees met sy hartstogte kruisig. Kruisig. Dis die antwoord. Daar is so iets, vriende, dat jy ooit daarvan ontslagen raak nie.
maar dat jij dit kan kruisig. Wat betekent dit? Je moet jou elke dag daarvoor dood reken. Dis wat het teken om die vlees met je hartstochten te kruisig, dat ik elke dag dood zal wees. Ik wil net bij Jerusalem uitkomen en dan gaan ek sluit. Ek gaan nie die volgende punt hanteer vandag nie, ons sal dit maar weer een keer in werk. Ek wil net dat jy verstaan wat daar sê, dat Jerusalem ook vandag in slavernij lewe. Jerusalem, en dit bewys net my punt, skes, dit is sinnebeelde, want die vrouwen staan voor twee verbonden. Een van die berg Sina afkomstig, wat voor slavernij kinders waar, en dit is Hagar, want Hagar staan vir die berg Sina in Arabië en kom er een met die teenswoordige Jerusalem, en is met haar kinders samen in slavernij. Die Bijbel sê Jerusalem, dis die plek waar die tempel is, dis waar die Heer Jezus gekruisig is, dis waar die Heer Jezus al sy wonders gedoen het, of meestal van sy wonders gedoen het, en rondom Galilea natuurlijk, maar dis daar waar hy die Via Dolorosa gestap het, dis waar die Heer Jezus met mense ontmoet het, dis waar hy die tempel verander het, dis waar hy die vaste fondatie van die ware godsdienst gebring het. En weet je wat is met Jerusalem aan die gang? Die Bijbel sê hy is nou ook in slavernij. Hoekom? Daai ander ding hier binnen. Hij maakt van jou een slaaf. Hij maakt van jou een slaaf. Maar die Jerusalem daarboven is vrij. God het voor jou en voor mij vrijheid, oorwinning, heerlijkheid. En vrienden, ek en jij moet dit gaan vinden. Ek sluit. Die vlees wil jou beroof. Die geest het onuitputtelijke beloftes. Maar ek en jy sukkel om daarbij uit te kom. Want die vlees het nog een te groot plek in ons leven. Vrienden, het is tijd dat ons die masker afval. En dat ons by die plek kom wat ons kies. Om niet meer beroof te word nie. Wat ons kies om die beloftes van God te vat. En ons eie te maak. Wat ons kies om die blijdschap in ons leven te vinden en God te verblij door ons leven. Kan ik jou vragen? Hoeveel beloftes van die Heer het jy? Op hoeveel beloftes staan jy soos jy vandaag hier zit? Lijk jou blijdschap? Lijk jou vrede? Vandaag net een keuze om je vlees te laat sterf. Dat die geest kan leven en mij kan gebruiken. Heere, help ons. In Jesus' naam.